Facebookers, YouTubers, julle almal. Goeiemôre. Dit is Vrydagoggend, dit raak hier in Bloemfontein begin het koud raak. Kyk, ek sê mos hierdie plek moes eintlik in Alaska gewees het, maar in elk geval. Ek wil julle gou vanmôre gou met julle iets praat. Julle almal het 'n werk. Jy doen 'n werk en jy gaan werk toe en jy het klomp dinge wat jy moet doen en dan kry jy opleiding. So dan moet jy altyd op 'n opleidingssessie gaan en dan moet jy ergens gaan. Maar nou, ek het 'n ander manier wat ek aan julle wil blootstel. Die program is Game On. Nou Game On is wanneer jy jou opleiding kry van die maatskappy wat jy doen. Kom ons sê jy is nou 'n geregistreerde panelbeater of wat ook al. Nou, en jy wil bietjie leer hoe om sekere pype te doen en so meer, maar daar is altyd opleiding. Maar ek gebruik dit as 'n voorbeeld. Maar as jou company wat jy voor werk, die Game On platform het, kan jy jou opleiding kry van hoe jy waar wat moet doen. Nou, Game On spesialiseer baie in die motorindustrie ook, maar dit is waaroor dit gaan. Jy werk van jou foon af. Jy sit op jou foon en jy doen die training op jou foon. En jou baas kan sien of jy die training gedoen het of nie, of jy gepas het of nie. So ek gaan kyk na die Game On platform. Ek gaan dit op my bio sit nou. Dan gaan kyk daarna en WhatsApp vir my. WhatsApp vir my, want dit is, as jy personeel het wat vir jou werk. Nou spandeer jy gewoonlik 'n arm en 'n been om 'n venue te kry en so meer, en jy moet opleiding gee en dan iemand moet daar voor staan en dan is dit nou jou projector en dis jou laptops en dis krag en dis kabels, dis 'n gemors. Ja, maar met Game On is dit 'n ander storie. Dit maak dit makliker vir jou personeel om opleiding te doen. So as jy personeel het en jy wil hulle opleiding op 'n platform sit soos Game On, WhatsApp vir my. Okay. Dit is die eerste ding wat ek vanmôre gaan sê. Ek gaan 'n paar videoclips maak vanmôre, want die Game On is nommer 1. Dan van daar af sal ons verder gesels vandag. Maar ek wens julle 'n lekker, lekker dag toe. Hier in Bloemfontein is dit koud, maar maak nie saak waar jy is in die wêreld nie. Winter is winter. Dis hoe dit kom en dit gaan. Soos die goeie dinge in die lewe kom en dit gaan. Maar onthou net 'n ander ding. Onthou en glo in ons God, ons almagtige Vader. So wat jy wil hê in die lewe, spreek dit uit en vra die Here daarvoor. Dit is Matteus 7 vers 7. Vra altyd. Dit sal vir jou gegee word. Bly positief. Moet nooit negatief raak nie. Moet nie depressief raak nie. Bly positief en weet, die oomblik wat jy kan asemhaal, wees positief. Die oomblik wat jou hart klop, wees positief. So moenie opgee nie. So vir almal van julle die Game On, asseblief, WhatsApp vir my, ek help vir julle daarmee en julle gaan ordentlike opleidingsstelsels kan kry. Alright, so julle moet 'n lekker dag hê verder. Cheers.